Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons woord is uit Eksodus 16 vers 10. En onderwyl Aaron die hele vergadering van die kinders van Israel toespreek, draai hulle na die woestyn toe en met eens verskyn die heerlikheid van die Here in die wolk. In hierdie tyd, wat 'n woestyntyd vir die Israeliete was, leer ons iets om in die gewoonte te kom, om nie net te praat van elke wolk wat 'n silwer randjie het nie, maar 'n soeker te raak van die een wat daardie wolke gemaak het, wat alles gemaak het, wat alles geskape het. 'n Siel wat moedeloos is, kyk nie verder as net die woestyn wat hulle sien nie, net die moeilikheid. En dit is hoe Aaron hierdie vergadering toegespreek het. En met eens en skielik verskyn die heerlikheid van die Here in die wolk. Ek het dit hoeveel keer gesê en ek sê dit weer, so baie keer dink ons God weet nie wat aangaan in ons lewe nie. Maar hy is net daar, hy is net daar naby, hy hoor wat ons sê, hy sien wat ons doen. Efesiërs 6 vers 11 sê vir ons, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duiwel. Teen daardie stemme wat teen God se wil in jou lewe praat. Daardie negatiewe stemme, daardie stemme wat vir jou die heeltyd eintlik wil sê is, jy is in die woestyn. Waar jy ook al is, daar is God se heerlikheid en daar kan hy met eens in daardie donker wolk, waar jy is, aan jou verskyn. Raak 'n soeker van spesifieke beloftes in God se woord. Dit is hoe hy aan jou verskyn. Lees waarmee jy kan identifiseer. Dit is hoe hy aan jou verskyn. En wanneer jy nog voel dat dit nie help nie, bid jou hart leeg voor God. Vra dat hy jou sal help om die vyand te bestraf en teë te staan. Dis hoekom ons hierdie wapenrusting aan het, dit is hoekom ons hierdie helm van verlossing op ons kop het, die borsharnas van geregtigheid oor ons hart het, om ons te beskerm. Draai doelbewus jou rug op goed, en draai na die heerlikheid van die Here toe. Raak 'n soeker van hom. God sal wie na hom soek, hom laat vind, as ons met ons hele hart na hom soek. As ons maar kan sien, hoe God vir ons met 'n groter weermag in daardie heerlikheid staan, as dit en hulle wat teen ons is. Daar word 'n storie vertel van 'n arend wat op 'n tyd te laag gevlieg het, en hy was dodelik gewond. En hierdie arend het probeer hoog te kry, om weer hoog te sweef, maar hy kon dit nie reg kry nie. En dit is waarteen ons moet waak. Ons moenie dat die woestyn se gebeurte in ons siel gaan, en ons hoogte laat verloor nie. 'n Arend hoort hoog in die lugstrome, waar dit sweef en vry is. En dit is waar ek en jy hoort, as ons sien, ons is gewond, om hoër te gaan, in ons geestemensie, om te gaan in daardie plek, in ons woestynlewe, 'n soeker te wees van die heerlikheid van God. Al het jy God se volle wapenrusting aan, is sommige gevegte nie vir jou nie, en dan moet jy wegdraai van dit af, en moet jy weet, dat die heerlikheid van die Here skielik sal verskyn, wanneer ons besef, maar dit is nie ons oorlog nie. Ek het een keer die Heilige Gees my gelei, om plat te gaan lê, en God so te aanbid op my aangesig. Ek het hom geroep en ek het gesoek na hom. Dit was 'n moeilike tyd in my lewe. En terwyl ek op die grond lê, en ek so die Here se aangesig soek, toe wys hy my in gees wat gebeur. Dat waar ek by die voete van Jesus lê, hom aanbid, is ek weg voor die vyand, en face die vyand, wat my in die rug probeer steek. Jesus. En ek sê vir jou, ons moet meer tye wegkom, uit die oorlog uit wegkom, en toelaat, dat die vyand in ons lewe, Jesus face,
en nie ons nie. Here, baie dankie dat ons vanoggend kan draai na U toe. Die heerlikheid van U soek Jesus in U bloed. Om te weet, Here, U bloed is die grootste oorwinning wat ek vashou. Wat vir my duidelik wys, dit was nie my oorlog aan daardie kruis nie, dit was U oorlog. Dankie Jesus dat U bloed die oorlog in my kom stilmaak, dat ek kan vergewe en dat ek ook kan vra, vergewe my. Dankie Jesus vir U liggaam vanoggend, wat my die gerusstelling gee, dat deur U wonde ek genees sal word. Here, help my dan om 'n soeker te raak van hoe U met eens verskyn in die heerlikheid waar ek in die woestyn is. Here, is U weë nie my weë nie, gedagtes nie my gedagtes nie. U is nie in die woestyn nie, Here. U is in heerlikheid oral. Amen.